Hallo en welkom by hierdie video oor baie tot baie verhoudings in databasisse. In hierdie les gaan ons ondersoek hoe veelvuldige rekords in een tabel kan verband hou met veelvuldige rekords in 'n ander en waarom relasionele databasisse 'n spesiale struktuur benodig om hierdie tipe verhouding effektief te hanteer. Baie tot baie verhouding vind plaas wanneer veelvuldige rekords in een tabel aan veelvuldige rekords in 'n ander gekoppel is. Omdat relasionele databasisse nie baie tot baie verhoudings direk kan stoor nie, moet hulle in eenvoudiger strukture opgebreek word. 'n Verbindingstabel, ook bekend as 'n brugtabel, word geskep as die oplossing om 'n baie tot baie verhouding te bestuur deur verwysings na elk van die verwante tabelle te hou. Hierdie aansluitingstabel bevat vreemde sleutels wat na die primêre sleutels van die oorspronklike tabelle wys, wat die nodige verbindings tussen hulle skep. Die kombinasie van beide vreemde sleutels vorm gewoonlik die primêre sleutel van die aansluitingstabel, wat verseker dat elke rekordpaar slegs een keer verskyn en dat 'n uniekheid behou. Deur dit te doen, skakel die benadering een baie tot baie verhouding om in twee een tot baie verhoudings, wat die database struktuur eenvoudiger maak en data-integriteit verbeter. Daarbenewens kan 'n aansluitingstabel ekstra eienskappe stoor, soos 'n inskrywingsdatum, graad of status, wat spesifieke besonderhede oor die verhouding self beskryf. Byvoorbeeld, in 'n student- en kursusdatabasis, verbind die aansluitingstabel studentgouers beide kante van die verhouding. Skep tabel studentekursus, studentit int, kursusit int, primêre sleutel, studentit, kursusit, buitelandse sleutel, studentit, verwysings studente, studentit, buitelandse sleutel, kursusit, verwysingskursusse, kursusit. En dis hoe 'n baie tot baie verhouding in 'n relasionele databasis bestuur word, deur 'n aansluitingstabel in te voer wat twee hooftabelle deur middel van vreemde sleutels verbind. Hierdie methode hou jou databasis goed georganiseerd, doeltreffend en in staat om werklike verbindings tussen data akkuraat voor te stel. Dankie vir die kyk.